Goeienaand, broers en sisters. Baie welkom ook bij vanavond se aanderediens, een wonderlijke voorrecht wat ons het om weer vandag op hierdie opstandingsdag van ons Here saam te kom as gemeente voor die Here en saam in die ontmoeting met die Here te wees. Daar is nie enige verdere afkondigings vanavond wat nou nie reeds vanochtend afgekondig is nie, so daar is nie verdere dinge wat onder die kennis moet kom nie. So, kom ons word 'n oomblik stil voor ons dan begin ook met vanavond se erediens. Kom ons val in eerbetoon voor hom neer. Kom ons buig. Kom ons kniel voor die Here ons Skepper. Hy is ons God, ons sy volk, ons is sy kudde, ons is sy skape wat hy deur sy hand versorg. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader. En ons Here Jesus Christus deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Ons hoor die oproep dat alles die Here moet groot maak, sy naam moet loof in Psalm 29 en besonder ook die oproep aan die engele. Gee aan die Here, o hemelinge, gee aan die Here eer en sterkte. Gee aan die Here die eer van sy naam. Aanbid die Here in heilige sieraad. En ons gaan opstaan en saam sing lied 184 vers 1 vers 3 en vers 4 in besonder die woorde wat ons sing, lof sing die koning, hom aan wie alle lof toekom. En dan, wat baie mooi is ook, hier so alles wat asem het, hier het een tydlose sfeer, met ander woorde, vir ewig, moet die Here aanbid word, vir ewig moet die Here groot gemaakt word. En ons die wonderlijke voorreg om saam met die kerk reg oor die wereld ook nou op te staan, en hier is lof te besing. So kom ons sing saam, lied 184 vers 1 vers 3 en vers 4 en daarna bid ons saam. Kom ons bid saam. Almachtige God en hemelse Vader, ja waarlik, alle lof en eer en aanbidding kom alleenlik aan U toe. U het alles geskape,
die hele wereld en die grootheid daarvan, en die kundigheid, en die skoonheid daarvan. Alles wat lewe, wat asem het, alles wat beweeg, alles wat u geplaas het waar het moet wees, om u lof te verkondig. Skep u en vorm u en vul u en dit vul ons met verwondering as ons daarna kyk. En ons besef die groot genade wat u ons gee. Want ons besef ook dat u in die woord sê dat soveel ongelowiges hier dieselfde dinge sien. En toch geen eer of aanbidding vir u gee nie. Toch het toeskryf aan blinde geluk dat dinge so uitgedraai het. En jy is daarom die krachtige werking van die geest in ons leven, waar die geloof in ons wek, sien ons hierdie dinge, en kan ons nie anders as om u te wil loof en te wil prijs nie. Nie net deur die skepping nie, maar ook deur die werking in elkeen van ons leven, dat ons soveel wonderlike seën mag beleef van u af. Kan weet dat niks maar net per toeval gebeur nie. Kan weet dat u wat die ware God is, in beheer is van alle dinge. En dit vul ons met groot troos en verwondering, as elkeen van ons beleef hoe u ook op 'n besondere manier met elkeen van ons werk. En ons bede is, Here, dat te midde van alle omstandighede, dat u ons in die geloof sal vorm, dat u ons sal slyp om al hoe meer te lyk soos ons Here Jesus Christus, dat ons mag groei in die omstandighede waarin u ons plaas. Laat ons toch groei en al hoe meer vorder in ons heiligmaking. En soos ons vanoggend ook gehoor het, daar wat u ons vir mekaar gegee het, en besonder ook man en vrou, dat u ons toch daarin sal lei om mekaar te bedien, om mekaar te lei ook hierin. Maar dat ons al hoe meer sal groei daarin, om ten einde u daarin te verheerlik. Ons dank Here vir die woord en die kostbaarheid daarvan, die kostbaarheid wat ons nou weer van kan sing ook. Mag ons dit oordink, as ons dit aanhoor, hoe besonder het is dat ons die groot genade en die voorreg het om weer een keer vandag hier te kan wees en weer een keer die stem van die geest te hoor. En ook weer eens bid ons dat u krachtig sal werk in die geest in ons harte. Dat daar een diep en een duidelike selfondersoek sal wees. En dat ons juist daardoor sal bekeer daar waar daar verkeerde dinge is. En dat u sal draai. Ons bid vir ons gemeente ook in besonder, vooral die voorbereiding met die oog op nagmaal ook volgende week. Mag ons in besonder elkeen een selfondersoek doen. So duidelik weet wie ons voor u is en so duidelik ons saligheid buiten onsself by u soek. En mag het reflekteer in elkeen se hele lewe. Nie net in hierdie week voor nagmaal nie, maar dit weer eens lewensveranderend sal wees. Vir hulle wat ver van nie af is, vir hulle wat lou geword het, dat hulle sal nader bring, dat u die ambtsdraers sal gebruik ook daarin, om die gemeente hierdie woord te bedien. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Voor ons nou saam luister na die woord van die Here, kom ons sing saam en oordink wat ons bely van die woord van die Here. Ons sing saam uit Psalm 19, ons gaan daar van die vierde vers sing, van die kloeteberuiming, en mee sê oor die waarde, oor die dit ons begeer in ons harte. Ons bely daar en ons sing daarin in die woord self, dat die woord is kostbaarder as goud en as juning. En hierdie wonderlike dinge wat die Here gegee het, en toch soveel ryker, soveel heerliker, is die woord van die Here wat hy vir ons gee. So ons sit net so en ons sing ons saam Psalm 9.
Ons luister vanavond saam na die woord van die Here uit Lukas 18. Ons gaan daarvan saam lees vanaf vers 18 tot en met vers 31. Vers 30. Lukas 18 vanaf vers 18. Een man van aanzien het aan Jezus die vraag gestel: Goeie leermeester, wat moet ik doen om die eeuwige leven te verkrijgen? Jezus het geantwoord: Waarom noem je mij goed? Behalve God alleen. Ik ken die gebooie, je mag niet egspreek pleeg nie. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie vals getuienis gee nie. Eer jou vader en jou moeder. Maar hy antwoord, al die dinge het ek van my kinderdae af onderhou. En toe Jesus dit hoor, sê hy vir hom, een ding kom jy nog kort. Gaan verkoop alles wat jy het en deel die geld aan die armes uit. Dan sal jy 'n skat in die hemel hê. Kom dan terug en volg my. Toe hy dit hoor, was hy diep teleurgesteld, want hy was baie ryk. Toe Jesus sien dat hy teleurgesteld is, sê hy, hoe moeilik is dit toch vir mense wat ryk is, om in die koninkryk van God te kom. Het is makkeliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te kom, as vir 'n ryke, om in die koninkryk van God te kom. Die wat het gehoor het, sê toe, maar wie kan dan gered word? Daarop antwoord hy, wat vir die mense onmoontlik is, is vir God moontlik. En toe sê Petrus, kyk, ons het van ons besittings afgesien en u gevolg. En Jesus antwoord, dit verseker ek julle, daar is niemand wat terwille van die koninkryk van God afgesien het van huis of vrou of broers of ouers of kinders nie. Of hy ontvang in hierdie tyd al baie keer soveel terug en in die tyd wat kom die ewige lewe. Geliefde broers en susters, 'n mens dink aan talle prestasies wat die mens al bereik het. Ons klomp dinge wat die mens al vermag het. Mens dink aan groot ingenieurswerke en dinge wat gebou is, geboue en brûe en ontsettend baie konstruksiewerk wat al in hierdie wêreld gebeur het. Mens dink aan mediese deurbrake waar die mens al alles kon vermag in die mediese veld om organe oor te plant, om mense weer nuwe lewe te gee, nuwe kans te gee op die lewe. Ons dink aan wetenskaplike uitvindsels, ons dink aan tegnologie, wat so geweldig toeneem en bevorder. Ons dink op individuele vlak van mense wat dinge bereik, van mense wat van die hoogste bergpiek op die aardbodem al geklim het, talle mense. Ons dink aan mense wat sekere dieptes al bereik het, mense wat sekere reistogte alleen aangepak het, groot reistogte dalk oor die see of oor land, per boot of per fiets. En alles is dinge wat mens bereik het, wat mens nogal in verwondering laat staan en sê, dis ongelooflik wat die mens al kon vermag. En toch is daar een ding wat vir die mens onmoontlik is. Wat die mens nie kan doen nie. Sien dit, is naby aan iemand, so naby aan iemand jy kan aan raak, maar nogtans onmoontlik vir die mens om te verkry. In drie van die evangelies vind ons hierdie dialoog wat opgeteken is tussen die Here en hierdie man. En in al drie evangelies waar het opgeteken is, staan daar dat hierdie man het vir Jesus genader en hy het hom genader met 'n vraag en dat hierdie man ook van aansien was of dat hy ryk was.
Volgens die evangelie van Matthäus was hij een jongman geweest en volgens die evangelie van Lucas was hij een regeerder. Maar kort voor die gesprek was dit, het dit gebeur dat Jesus gepraat het oor die koninkryk, die koninkryk van die hemel. En nou kom die man heel moeilijk gestimuleerd door die gesprekke oor die koninkryk en hij komt naar Jesus toe met die vraag hieroor. So die man van aansien, die ryk man, kom naar Jesus toe met die vraag, goeie leermeester, wat moet ek doen om die eeuwige lewe te verkry? En er is eigenlijk niks vreemd daaraan om iemand goed te noem nie. Mens weet die Here self van tevore gepraat het van die goeie boom wat die goeie vrugte naar voren bring, dat iemand wat goed in die binnenkant is, sal goeie vrugte in die buitenkant naar voren brengen. Hier kom die man wat de baie duidelijke onkreekbare karakter gehad, wat klom dinge self nagekom het van die wet. In een groot mate erken hy maar daar die goeie eigenskappe is sigbaar in Jesus. Dat hy is ook iemand wat die wil van God nastreef. Hy erken het baie duidelijk en daarom noem hy hom goeie leermeester. Maar hoor wat antwoord Jesus om op hierdie vraag. Hy sê, niemand is goed nie. In ander woorde, daar is nie een mens wat goed is nie. Daar is nie een mens wat volkome die wet van God onderhou nie. Niemand is goed nie, behalwe God. So Jesus sê hiermee dat God alleen is die volmaakte goedheid, kom van hom af, sy wet is die weerspieling van sy karakter, en die ryk man erken dit in Jesus Christus, hy sien het raak. En nou trek Jesus ook die lijn daarmee na God toe, eindelijk in sy eie mens, of eie wees, dat hy ware mens en ware God is, dat hy self ook God is. En dan nou, hierdie ryk man, hierdie wet, volgens homself volkome onderhou. En juist daarom, in sy eie oe, moet hy eindelijk in die koninkryk van God staan. Want hy sê vir die Here, al die gebooie het ek al van kleintijd af onderhou. In ander woorde, as jy na hom kyk, sal jy dink, maar goed, hy staan binnen die koninkryk van God. Maar hierdie merkwaardige van hierdie man is hy besef, na alles wat hy van sy kinderjare af gedoen het, is hy nog nie binnen in die koninkryk waar hy wil wees nie. Hy het nog nie die ewige lewe nie. Volgens homself leef hy 'n goeie lewe. Maar hy besef, hy het hierdie leemte in hom van, ek het nie die ewige lewe nie, ek kom achter dat al my pogings, al my beste werke, is nie goed genoeg nie, dit bring my nie in die ewige lewe nie. Hy is een wetsonderhouer van formaat, maar hy kan nie daardeur die ewige lewe kry nie. Ander woorde, soos hy sondag of twee terug gehoor het, hy leef nie in hierdie intieme gemeenskap met God, en hy het nog nie die ewige lewe nie, hierdie persoonlike verhouding met God nie. Maak nie saak hoe slaafs hy die wet nagekom het nie, hy beleef hy het het nie. Selfs sy beste pogings, al van sy jeug af, laat hom nog in die steek. Hy het nog steeds nie die ewige lewe nie. So as hierdie man nou na Jesus toe kom en hy sê maar goeie leermeester, erken dat hy goed is, erken hy die aard van die saak al meer, hy sê maar hy kom achter maar Jesus staan binnen die koninkryk. Jesus het die ewige lewe. Hy het daarvan gepraat oor die koninkryk en hy vra hom oor die ewige lewe. So hy erken dat hy die vraag as hom goeie leermeester noem, dat Jesus is binnen in die koninkryk en hy nie. En juist daarom vraag hy vir maar wat moet ek doen? Hoe kan ek in die koninkryk inkom? Wat is daar tekort van my om daar uit te kom? U ken baie duidelik die pad daarheen, wys dit vir my. Nee, is daarom leermeester. Leer my wat ek moet doen as mens om daai paadjie te loop en ook binnen te kom. Want daar waar u is, sien ek, dit lyk of ek daar wil wees. As ek beoordeel na my beste werke, lyk het of ek daar moet wees. Maar die wyse waarop hierdie regeerder of hierdie ryk man hierdie vraag stel is baie belangrik. As al hierdie vloei in die teks van waar die man begin het met sy gedagtes oor wat hy self kan doen. Here, wat moet ek doen om die ewige lewe te kry? Tot met die antwoord wat die Here gee in vers 27 wat ons baie goed ken, wat vir 'n mens onmoontlik is,
is voor God moontlik. So wat moet ek doen? Onmoontlik voor mens, maar is voor God moontlik. Hy skuif dus doelbewus hierdie focus weg van mense af. En nou weet Jesus, hierdie man ken die gebooie. Hy weet wat God se wil vir sy lewe is. Hy weet, hy moet ten volle nakom om die ewige lewe te kry. Hy moet die wet volkome nakom om in die koninkryk te kom. En dan haal Jesus gebooie aan van die tweede tafel. Wat die Here sê oor hoe jy verhouding met jou naaste moet lyk. Hy sê vir my, jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis gee nie. Eer jou vader en jou moeder. En dan kom die ryk man en eintlik al seker nie self voldaan nie, maar dalk bietjie tevrede in homself en sê maar al die dinge doen ek al van my jong dae af. In die Joodse traditie was daar hierdie erkenningsseremonie vandag nog steeds van die Bar Mitzva, dat wanneer 'n seun 13 jaar oud word, dan word hy geag toerekeningsvatbaar te wees as hy kind of die seun 13 jaar oud is, dan is hy verantwoordelik vir die pligte. In daardie tyd was dit nog nie so genoem gewees nie, dat dit is 'n traditie wat eers later ontstaan het, maar die gedagte was dieselfde. Dat vandat hy toerekeningsvatbaar is, vandat hy homself moet verantwoord vir God, vandag sal ons sê vandat hy belydenis van geloof afgelet, kom hy alreeds goed na. Hy het volkome onderhou. En net weer in sy kant nota dat het lyk, en die antwoord van die Here, of hy dan van hierdie wets onderhouding voorskryf as vir verlossing, ons weet dat Lukas net later ook in Handelinge skryf, sê maar, dit gaan oor glo in Here Jesus Christus en jy sal gered word. So Lukas skryf beide hierdie en sê maar, die wet nagekom word en glo in Here, maar met ander woorde, hy dui aan, as jy die wet volkome kan nakom, behoort jy die ewige lewe te hê, maar geen mens kan nie, en juist daarom is geloof absoluut noodsaaklik. Maar voordat ons dink dat Jesus eenvoudig net na die tweede tafel van die wet verwys, dat het net daar gaan dat jy jou naaste moet lief hê, is noodsaaklik om raak te sien wat die Here nie gesê het nie. So die Here haal nie al die gebooie van die tweede tafel aan nie. Was een gebod van die tweede tafel wat die Here uitgelaat het. Met ander woorde, as 'n sogenaamde tweede tafel, wat iemand die teorie wat sê, die eerste tafel handel oor jou verhouding met God, hierdie vertikale lyn, die eerste vier gebooie, en die volgende ses gebooie, hierdie horisontale lyn met my naaste. En dan is daar een gebod in hierdie tweede tafel wat die Here uitgelaat het. En nog spesifiek met rede. Ons hoor baie mooi in Jeremia 17 vers 10, sê die Here dat hy deurgrond die hart, en hy toets die verstand. Hy ken een mens deur en deur. Hy ken hierdie jong man voor hom staan, en hy weet, het maak nie saak hoe opreg hierdie man voorkom, daar is toch steeds dinge in sy leven wat ontbreek. En daarom is hy nie in die koninkryk nie, daarom het hy nie die ewige lewe nie. Dat selfs sy beste pogings is met so baie sonde bevlek. So wanneer Jesus sê dat al kort een ding, dan beteken dit hy net, al die gebooie onderhou het soos hy voorgegee het nie, maar hy wys om hoe ver hy tekort skiet. Hy wys om dat hy nie regtig doen wat hy dink hy doen nie. Hy kort hierdie een ding, verkoop alles, en gee daardie geld vir die arme mense. En weer eens 'n kant nota, die Here vra nie vir ons, vandag sê, maar gaan verkoop al jou goed en gee al jou geld vir die arme mense nie, dit is nie een gebod wat die Here in die woord voorskryf nie, dit is een vraag wat die Here, een verstelling wat die Here aan hom maak, om juist te wys in sy leven wat kort. So hierdie een gebod wat die Here doelbewus uitgelaat het, is die tiende gebod, sê maar, jy mag nie begeer nie. En dis dat hy vir die man uitwys. Hy wys spesifiek wat hy moet doen om die ewige lewe te kry. Bekeer. Bekeer volkome volgens die wet van die Here, bekeer volkome van al jou sonde, al jou tekortkoming wat daar is. Hy wys vir wat hy moet doen om die ewige lewe te kry. In ander woorde, begeer die heel meeste, soek allereers die koninkryk van God. Begeer dit die heel meeste, begeer om jou naaste so lief te hê as jouself lief het. Moet niks meer as dit begeer nie.
En waar die man met trots kan sê, ek doen en onderhou al die gebooie van het ek jonk is, kan hy nie meer by die punt kom om te sê, maar eindelijk begeer ek my rijkdom baie meer as om werkelijk waar die eeuwige lewe te hê en in die koninkryk van God te wees. My hoogste begeerte is eindelijk my rijkdom. So dit is makkelijk om my ander dinge na te kom, want ek het hierdie rijkdom waarop ek myself, waarop ek al my begeerte leen, en dit is die heel belangrijkste ding in my leven. En jy is daarom wil nie daarvan dat gaan nie. Hy wys baie mooi op een praktiese sin, dat hierdie begeerte na sy rijkdom weeg van baie zwaarder as die koninkryk van God. En jy is daarom as hy hartseer. Want hy moet sy eie besittings opweeg teen die koninkryk van God. Wat weeg van swaarder? Het is baie hartseer om te hoor dat sy hart is nie so opreg soos hy gedink het is nie. Dat hy het nie, hy verstaan hoekom hy nie die ewige lewe het nie, want sy begeerte is nie rarig daar nie. Sy begeerte is by sy aardse rykdom. Baie duidelik gestel, die Heere wys hom uit as 'n afgodsdienaar, as een wat sy rijkdom aanbid. Hy het dus nie die hele wet onderhou nie. Vanoggend baie mooi gehoor, as mens een wet nie nakom nie, is die verbreking van die hele wet van God. Hy het God dus nie lief met sy hele hart, siel, krag en verstand. Hy het met ander woorde nie sy naaste lief, soos homself net, homself liever. En juist daarom vertel die Heer hierdie gelykenis van die kameel en die naald. Wat die Heer sê, het is baie makkeliker vir 'n kameel om die oog van 'n naald te kom, as vir 'n rijke om in die koninkryk van God te kom. Nou is het so, daar is klomp verskeidenheid van verklaringe van wat het beteken, wat die Heer hier bedoel. Dat sommige verklaarders sê dat die naald van die oog was een naam van die opening in die stadsmuur. Met ander woorde, in daardie tyd was daar 'n muur rondom die stad gebou en een opening was daar gelaat, waar as iemand in die nacht moes inkom, dan is die poorte van die stad klaar gesluit gewees, en die persoon moes dan by die kant hekkie inkom, en hy moes die kameel se vrag aflaai, en hy moes die kameel deurdruk, en dan die vrag weer oplaai, voordat ek een verder stap. Ander verklaarders meen weer, dat een spesifieke opening by een stad se naam was die oog van 'n naald, en ander sê weer, dat die woord vir kameel, of is verkeerd vertaal, die woord kameel moes eindelijk vertaal gewees met touw. Het is makkeliker om 'n touw deur die oog van 'n naald te kry. Maar al hierdie verklaring, wat al hierdie verklaring in gemeen het, is moontlik. Jy kan dit doen. Dit is vir 'n mens moontlik, nee, om dit te doen. Maar Jesus het baie duidelik hierdie beeldspraak gebruik om die heel grootste ding, die heel grootste lewende ding wat daar in Jerusalem was, met die heel kleinste gaaitjie wat hulle geken het, te bedoel. Die klemval van, jy dink dis moeilik, dis nog soveel moeiliker, wat ek nou van praat. So die klem is by man wat vra wat hy moet doen, en dis 'n geweldige taak wat hy moet doen, en sê maar, begeer God in sy koninkryk die heel meeste. Dis wat jy as mens moet doen. Jy as sondaar mens, wat gebeur in my hart? Bekeer. Begeer die koninkryk, begeer die woord van God die heel meeste in jou lewe. Begeer God se heerlikheid, sy aanbidding bo alles. Sê die Here, dit is moeiliker vir mens om dit te doen. Om daardie begeerte vir die Here se koninkryk te hê, om daardie begeerte vir die ewige lewe waarlik te hê. As wat dit is om om 'n kameel deur 'n naald te kry. Dit is makliker om vat 'n kameel en druk om deur die gaatjie van 'n naald as vir 'n mens om te bekeer. En juist daarom maak het sin as jy kyk na die reaksie van die disippels. In die evangelies van Markus en Matteus hoor ons dat hulle sien hierdie onmoontlikheid daarvan. Dit kan nie gebeur nie. Dit is nog moontlik om by 'n stadsmuur 'n kameel deur die muur te laat gaan. Dit gebeur gereeld. Dit gebeur eintlik elke dag. Maar juist hier val die klem op die onmoontlike. Jesus sê, is menslik onmoontlik. Dit kan nie gebeur nie. En Lukas beskryf nou baie mooi wat die reaksie daarop was en sê, wie kan dan gered word?
Is onmoontlik. As dit waar is, wie kan dan gered word? Geen mens kan het recht kry nie. So as die verklaring was, is bloot een gat in die muur wat hulle ingaan, dan is allemaal gesê, sjoe, dankie toch. Was baie van ons nog gekaan staan. Maar die reaksie is baie duidelik, niemand kan nie. Niemand kan het recht kry om een kameel deur een naal te kry nie, hopelijk levendig nie. Wat nog te sê, om iemand te bekeer, om iemand te laat weergebore word, om vir iemand in die koninkryk in te sit, om iemand te kry dat hy die koninkryk van God bo alles moet begeer. So die argument gaan van, hier is nog baie makkeliker, en kry kameel deur een naald, as wat het is, om iemand daar te kry. En juist daarom hierdie woorde, by een mens is het onmoontlik, maar by God is alles moontlik. Nie net vir ryk mense nie, maar vir alle mense. Het is onmoontlik vir enige mens om het te doen. Kan nie homself red nie. Maar by God is alles moontlik. En Petrus, typisch in sy aard, om aksie te neem, om dadelijk te praat, om dadelijk een antwoord te hê, wys dan vir die Here daarop, sê let op, kyk wat het ons gedoen, ons het gedoen, ons het alles achtergelaat in die gevolg, en hoor baie mooi hierdie verband wat hier getrek word, hier is ons drie wyses waarop hierdie geloof eindelijk uitgedrukt word in die gedeelte, die rykman gevra, wat moet ek doen om die ewige lewe te kry, Jesus stel gelijk aan die koninkryk van die hemel, om in die koninkryk te kom, en Jesus en dan Petrus later sê ook om Jesus te volg. Met ander woorde, al drie gee uitdrukking in dieselfde gedagte om ewige lewe te hê, is om die koninkryk te wees, is om Jesus te volg. Om niks anders vast te hou nie as aan Jesus. So die Here sê, dis onmoontlik vir 'n mens, dit moet gebeur deur wedergeboorte, om dan meer spesifiek die ewige lewe te ontvang, is onmoontlik vir 'n mens, is Godse werk. So Petrus kon het vra, of stel en sê, Here, maar kyk wat het God in ons lewe gedoen. Hy het ons gebring in die koninkryk, hy het ons vir ons ewige lewe gegee, hy het ons gebring om u te volg. Hy kon gesê, kyk, die onmoontlike het in ons lewe gebeur. Ons is in die koninkryk, ons volg vir Jesus. Maar weer eens laat sy stelling die klem op die mens val. Kyk, ons het dit en dat gedoen. En nou is baie mooi sê, daar was definitief iets van die navolging van die mense kant af ook. Dat ons word nie net passief gelaat nie. Almal wat deur die evangelie geroep word, word in alle erns geroep. En die geroepenis moet na die Here toe kom. En sommige mense bekeer, maar het word nie die mens toegeskryf nie. Asof hy nou van sy vrye wil onderskei van ander mense, asof Petrus en sê, maar goed, kyk, ons vrye wil was nou beter as die rykman sy vrye wil gewees nie. Dis die Here wat ons kragdadiglik roep en in ons die wedergeboorte skenk, geloof, bekering. So hy kom en hy ruk ons uit die duisternis en hy bring ons in die lig in. Dis die kragtige werking van die Heilige Gees wat ons die ewige lewe kan hê. Hy open hierdie geslote harte, hy versag wat die sonde in ons menslike hart verhard het. Dis die werk van Jesus Christus wat deur sy gees in die wil van die mens nuwe eienskappe instort. Dit wat dood was, maak hy lewend. Dit wat onwillig was, kom die Here en hy maak het gewillig. Wat ongehoorsaam was, maak hy gehoorsaam. Ander woorde, die Here werk baie kragtig in ons lewe. En juist daarom, waar hy werk, is daar ook hierdie reaksie in ons mens, as mense lewe. Dat daar waar haar sondige opstandigheid vroeger geheers het, kom dan nou hierdie gewillige en oprechte gehoorsaamheid. Hierdie ware geestelike vernuwing, dat ek met my wil, ek wil die Here volg, dat ek wil Christus en sy weldade omhels, ek wil hom navolg, maar is God wat deur sy gees eerst in my gewerk het. Dis hy wat eerst in my wil omgebuig het, sodat ek hierdie omhelsing doen. En dis dan wat die Here vra, ons moet dit doen. Ons moet vir Jesus volg.
Daar is dinge wat jy gaan moet prysgee om vir Jesus te volg. Ons moet hom volg as disciples, omdat die Gees ons werk en elke van ons gaan uniek voor sekere keuses staan wat ons moet maak in ons lewe, hoe ons navolging van die Here gaan lyk. Hoe dit gaan wys dat my begeerte van die ewige lewe, my begeerte vir die koninkryk, my begeerte om Jesus te volg, weeg verre bo enigiets anders in hierdie lewe. So dalk moet ons Petrus se opmerking in die lig sien. Dalk sê hy, kyk wat ons agtergelaat het. Die onmoontlike het in ons lewe gebeur. Die Gees werk in ons lewe. Die Gees het ons wil omgebuig. Ons volg U, ons los alles agter, want U is vir ons baie meer kosbaar as enigiets anders. Broers en susters, as dit nie was vir ons Here Jesus Christus se werk in die kruis nie, as dit nie was of is vir die werk van die Heilige Gees in ons lewe nie, dan sal ons net soos die ryk man reg voor Jesus staan. Reg voor jou. Jy kan hom raak. Jy kan met hom gesprek voer. Jy kan verder uitvra. Jy kan bekeer en sê, Here, ek is jammer, ek het sekere dinge liever as ek vir U het. As dit nie is vir die werk van die Gees ons lewe nie, sal ons net soos die ryk man reg voor Jesus omdraai en wegloop van hom af. Die teenoorgestelde van om hom te volg. Ons sal ons rug draai op die Here. Diep teleurgesteld in jouself. Hy absolute leemte in jou lewe besef van ek het nie die ewige lewe nie. Ek begeer dit nie die heel meeste nie. Ek begeer my aardse besittings of wat ook al aan jou lewe is wat jy meer begeer. En dalk sit jy ook hierdie ryk man die vraag gevra het oor die wat moet ek doen om die ewige lewe te kry? Want sy verstaan daarvan is dalk van ek het nou hierdie luxe lewe, ek het nou hierdie lekkere lewe, maar ek soek nog iets hierna ook. Ek wil nou eers hierdie luxe, gemaklike lewe nou leef, ek sal later in die ewige lewe ingaan. Hy soek 'n lewe nou, hy vra nie wat moet ek doen om U te volg nie, wat moet ek doen om die ewige lewe te kry, sy verstaan van nou wil ek gemaklik leef, nou wil ek nie vir die Here navolg nie, nou wil ek iets hê wat my enigiets kos nie. Dit my niks kos nie, die Heer moet my niks vra nie. Ek wil niks doen of niks opgeef om te volg nie. Ek wil eendag net, ek wil nou die luxe leef, die gemaklike leef, eendag wil ek in die ewige lewe ingaan. En jy is daarom antwoord Jesus hom oor die koninkryk, om binnen die koninkryk te wees, en jy is daarop volg die hele retoriek van om die Here te volg. En dat het jou kos. Dat dit jou heel grootste begeerte in die lewe moet wees. Die Here antwoord vir Petrus en hy sê, maar alles wat jy dink jy in hierdie lewe opgee, jy dink is baie. Jy dink het weeg baie swaar en het doen. Het is nie net niks seggend of niks werd nie. Ons weet alles wat ons ontvang, kom in die Here se hand uit. Ons hierdie groot gedagte wat baie is en wat swaar weeg in hierdie tyd, maar ons weeg het nie op tot die ewigheid nie. Ons dink wat swaar weeg en materiële dinge, ons besef nie die genade wat die Here vir ons nog soveel meer sal gee in die lewe hierna nie. En het is so dat sommige mense moet familie opgee, sommige mense moet 'n hele bestaan opgee, besef maar, hy gaan nooit meer kan besigheid doen, hy gaan afhanklik wees die res van sy lewe, want hy moet sy besigheid opgee, want hy kan nie meer in die valse geloof, valse godsdienst leef nie. En toch sê die Here dat selfs hulle wat die heel meeste verloor, ontvang in hierdie lewe oneindig baie meer. Ons ontvang nou reeds die ewige lewe, baie mooi preek wat ons 'n week wat terug gehoor het. Dit is nie eers een dag nie. Dis nou reeds, ontvang nou die ewige lewe, nou die persoonlike verhouding met God. En saam met dit alles, al die hemelse seën wat daar is, gee die Here vir jou nou. Soveel meer, jy gee op dalk in familie en die Here gee vir jou hele gemeenskap van gelowiges.
klomp dinge wat die Here nou al reeds gee, in besonder die ewige lewe wat hy nou vir ons gee. Soveel meer wat die Here vir ons gee, en dis die genade. Wat in die koninkryk is dit wat jy ontvang oneindig meer as buite die koninkryk. Dat hy is jou vader wat jou ken en jou versorg, dat jy die geweldige troos ontvang dat niks jou van hom kan skei nie. Dat jy aan hom behoort in lewe en in sterwe. Broers en susters, baie gelowiges leef in die koninkryk. Baie gelowiges, wel almal is in die koninkryk, almal het die ewige lewe. En almal moet teoreties ook vir Jesus volg. Met alles. Volkome begeerte en sê maar, Here, ek volg U, wat vra U van my, ek gee dit. Die teenkant daarvan is dat ons, wat deur die Heilige Gees weergebore is, in ons lewe moet dit wys, dat ons die koninkryk die heel meeste begeer. Daar's niks wat vir my en jou swaarder kan weeg, as die koninkryk, die ewige lewe, of om vir Jesus te volg nie. Om gehoorsaam te wees nie. Nie net teoretiese antwoord nie, dit moet wys in my lewe. Wys, maar ek volg die Here, want hy het eerst in my lewe gewerk. Wys hoe ek gehoorsaam is aan die volle wil van die Here, want dit is wat hy van my vra. En die situasie waar jy plaas, wys hy. En deur die genade van die Heilige Gees, kan ons sy koninkryk bo alles begeer. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, Here, lei ons toch om ons eie lewe te ondersoek. In die eerste plek om die genade so duidelik daan raak te sien, wat het beteken om die ewige lewe te hê, om die te ken. Maar maak ons toch gehoorsaam ook daarin om dit baie duidelik te wys in hoe ons die navolg. Dat nie net vir ons gaan oor die een dag, dat ons verlos is vir die lewe hierna nie, ons verlos is vir nou, vir die goeie werke wat die nou vir ons bestem het. Dat ons verlos is vir nou, om ons Here Jesus Christus in die donker wêreld te volg. Ons verlos vir nou om die koninkryk bo alles te begeer. En mag dit in ons lewe wys, daar waar U ons plaas, daar waar ons uitgaan in die wêreld, om daardeur 'n getuie te wees, getuienis te lewer voor soveel mense, hoe kosbaar, hoe begeerlik U woord en die koninkryk is, en hoe dankbaar ons is dat U in ons lewe gewerk het, dat U aan ons die ewige lewe gee. Mag hierdie goeie werke wat ons doen toch in hierdie wêreld skyn. Mag U die eer daarvoor ontvang. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Kom ons sing het en slotte saam skrifruiming 11:4. Dis die beruiming van die bergrede, die saligspreking. Ons ook sing salig die wat arm voor God is, want hulle erf Godse koninkryk. Wie om volg, God sal hulle seën. Ons staan en sing ons saam skrifruiming 11:4 vers 1 tot 3.
ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God onze Vader en die gemeenskap van die Heilige Geest is en bly by elke van u. Amen.